Dankie dat jy na vandagse oordenkings kom luister. Ons vertrou dat vandagse woord jou sal inspireer om God en mens liever te hê. Help ons om die evangelie in Afrikaans reg oor die wêreld te versprei deur hierdie video op Facebook te like en te share en om op ons YouTube kanaal te subscribe. Goeiemôre en baie welkom by ons oggendoordenking. Nou soos jy weet, is ons besig met die storie van Samuel. Ongelooflike goed wat ons leer uit hierdie skrif uit. En ek wil vra dat jy saam met my lees uit 1 Samuel 5 vers 8. Hulle roep toe die leiers van die 5 Filistynse stede by mekaar en vra hulle, wat moet ons doen met die ark van die God van Israel? Die leiers het die saak bespreek en geantwoord, neem dit na die stad Gat. Hulle neem toe die ark van die God van Israel na Gat toe. Daar aangekom, het die Here weer die mense oud en jonk met 'n plaag getref. Daar het groot paniek geheers. Nou ons lees gister se storie as jy mooi onthou dat toe hulle die ark van God in die afgodstempel neersit, toe val die afgod voor die ark neer en sy kop en sy hande breek af en die mag van hulle afgod word vernietig. Hierdie ouens kom by mekaar en sê, manne, hier is chaos in ons stad. Wat doen ons met hierdie ding? Die teenwoordigheid van God is hier. Vat het na 'n ander stad, 'n ander dorp toe. Daar aangekom, tref die Here hulle weer met plaag en dis 'n gewenige kners van tande en hierdie ouens raak raad op. Dit is chaos in hulle dorp. Een ding wat ek leer van God is dat jy kan nie vir God weghardloop nie. Dawid het geskryf in die psalms, hy sê, sal ek opgaan in die hemele, daar is hy. Sal ek afgaan na die doderyk, daar is hy. Sal ek in my diepste wese net bedink, daar is hy. Hy weet. En weet jy wat, die ongelooflike ding na Jesus se kruisdood, is dat Jesus jaag ons na, maar nie met wraak nie. Hy jaag ons na met liefde. Hy jaag jou na en sê, weet jy wat, ek soek jou. Ek is lief vir jou. Ek wil hê jy moet nader kom. So net so erg as wat die plaag was oor die vyand van God. En dit is 'n tipe van die vyand en van die duivel en van alles wat my en jou wil teestaan. So in teenstelling is die liefde van God nou, dat hy ons jaag. Weet jy, jy kan nie weghardloop vir God nie. Jy kan dalk dink, ek doen goed skelm, die Here weet nie hiervan nie. Die Here moet my net uitlos. Hy jaag jou na, hy jaag jou met liefde en hy is daar om jou uit te red, om jou uit te roep en jou los te maak van die vernietiging van hierdie wêreld en jou te maak 'n seun van God wat opstaan in sy krag en in sy autoriteit. Is jy honger daarvoor? Soek jy die Here. Hy soek jou ook. Kom ons gee vanoggend oor aan hom en sê, Here, dankie dat u my hart najaag en dat u altyd daar is vir my. Here, dankie dat u ons nooit los nie. Dankie vir u goedheid, dankie vir u guns. Here, ons weet dat oral waar ons gaan, daar is u. En Here, maak ons vandag bewus daarvan dat u Gees ons nooit los nie. Here, dat u binne in ons is, dat u ons soek, dat u ons roep, dat u ons liefhet. En Here, ons wil vanoggend weer kom terugdraai en ons wil nie weghardloop van U af nie, maar ons wil terugdraai en in U arms in hardloop, want ons weet daar is vrede, daar is hoop, daar is sterkte. Dankie dat U altyd by ons is. Dankie dat U plaag ons nie meer tref, soos na die tyd van die Filistyne nie. Dat U nie sonde so straf nie. Dankie Jesus dat U reeds die straf op U gevat het en dat ons vandag kan kom en net voor U neerval en sê, Jesus, dankie, dankie, dankie. Dankie dat U ons met open arms ontvang en liefhet. Ons eer U daarvoor in Jesus naam. Amen. Gaan stap hierdie dag saam met Jesus, hardloop in sy arms in. Totsiens. As jy deur vandag se boodskap geïnspireer is en graag 'n finansiële bydrae wil lewer, klik gerus op die skakel in die beskrywing hieronder vir die verskeie maniere hoe jy kan bydra.